Gezonde studententradities is die ruggraat van de universiteit en het moet beskerm word. Dis die DNS wat studenten saam snoer, maar koshuise is bezig om in woonstelblokke te verander. Daar word onbillik teen studenten gediskrimineer waar hulle in HK-verkiesings, met beursaansoeke en met die toelatingsprocedure in sekere fakulteite volgens hulle ras geklassificeer word en dit dan bepaal of hulle geleenthede mag kry. Afrikaans is onder druk. Meer as 65% van modules op tikkies is nie meer in Afrikaans beskikbaar nie. By maties is sekere fakulteite reeds 100% Engels en by koffsies verminder die aantal Afrikaanse modules elke jaar. Studenten moet saam staan onder die een jeugorganisasie wat die vermoë het om op 'n positiewe wyse 'n verskil te maak. Hierdie land behoort aan elkeen van ons en jy verdien om inspraak te hê in jou eie toekoms. Het gaan oor meer as net by mekaar kom plek vir denkende jong mense, student wees of stem dik maak. Dit gaan nou oor om betrokke te wees by iets groter as jouself. Steun AfriForum Jeug en raak betrokke. Stuur 'n e-pos na jeug@afriforum.co.za en volg ons op Twitter en op Facebook.